Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd saam. Nou ons het nie vandag vir jou enige April Fools joke nie. Ons is besig met Jesus wat 'n diensknegt is. En dit alleen kan al soos 'n April Fool klim. Kom ons kyk wat staan in Johannes 13:14. Hy sê as ek dan wat julle Here en leermeester is, julle voete gewas het, moet julle ook mekaar se voete was. Nee, dit raak nou naby aan 'n April Fool's joke. Wat van die Here wat vir jou sê, as jy die baas van die huis, was die ander se voete. As jy die baas van die company, maak vir almal koffie. As jy die baas, leer by my. En dis nie 'n April Fool's joke nie. Dien mekaar. Nou hierdie is groot woorde, nee, is maklik om jou kollega te dien, jy het respek vir hom, hy's langs jou, hy's by jou, hy's saam met jou. Maar wanneer ons so 'n bietjie afgaan in die pecking order, en Jesus sê, hier's ek, leermeester en Here, en ek was julle voete hier onder op die pecking order, dit raak al hoe moeiliker. So, hier's die uitdaging, hoe dien ons mekaar? Hoe is ons lief vir mekaar? Hoe vergewe ons mekaar? Selfs laar af in die pecking order. Ek praat nie net van jou vrou en jou kinders en jou broer of suster wat soos jy is. En nee, hy sê, ons moet laar af dien. Laar af moet ons 'n verskil maak in mekaar se lewe. So hier is 'n uitdaging vir jou op April Fool's Day. Van wat van jy sê vir iemand, hoe kan ek jou dien vandag? En ek weet jy, daar's 'n paar wat sê, jy gaan my nie so vang nie. Maar dit is die waarheid van die evangelie. Ons moet mekaar dien. Kom ons bid saam vir die gesindheid van Christus in ons lewe. Hemelse Vader, Jesus het vir ons hierdie voorbeeld kom gee. God, Here, Meester, Skepper van hemel en aarde, kom was aan 'n mense se voete. Ja, dit klim soos 'n April Fool's joke, maar Here, dit is die waarheid. U is 'n diensknegt van die mensdom. En nou roep U ons om mekaar te dien. Here, gee ons daai gesindheid, dieselfde gesindheid as Jesus in, dat ons mekaar se voete sal was. Dankie daarvoor. Dankie dat ons so die wêreld kan verander deur liefde hê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Wil jou nooi, kyk ons op verskillende mediums, ons is op internet, live streaming, terug op TV, jy kan ons eredienste volg. Goed gaan, sien jou weer.